Hallo maatjies, vandag leer ons die 15de letter in die alfabet. Dit is die sameg. Hier is vandag se rympie. Soos 'n doring in 'n doringboom en 'n klomp klippies in 'n waterstroom, so is jy deel van Yeshua se familie en nooit alleen. Daar is baie boeties en sissies wat jou kan ondersteun. Abba beskerm jou in sy teenwoordigheid, want jy is deel van Yeshua se bruid. Daarom kan ons Abba loof en prys met sing en dans in Abba se huis. Die sameg is 'n prentjie van 'n doring wat beteken om te ondersteun of om te beskerm. Maatjies, ons dink aan dorings as iets wat ons seermaak, nê? Nee. Maar in die natuur is dorings vir beskerming. Dink so daaraan. Dorings is daar om 'n plant te beskerm sodat hulle nie sommer deur enige dier opgevreet kan word nie. En wanneer 'n voeltjie 'n nesie daarin maak, ondersteun en beskerm dit die nesie. Vra vir mamma of pappa om jou te help om hierdie lettertjie sameg te probeer skryf. Kom ons kyk gou word dit gedoen. Volgende lettertjie wat ons gaan leer is die ain. Shalom. Shalom.